2 Januarie. Verbasende liefde. Dat ons kinders van God genoem kan word. Kyk, wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat dit hom nie geken het nie. 1 Johannes 3 vers 1. Waar Johannes die liefde van Christus bedink het, het dit hom laat uitroep: Kyk, wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Mense dink dis 'n voorreg om 'n koning te sien en duisende reis groot afstande om een te sien. Hoeveel groter is die voorreg om seuns en dogters van die Allerhoogste te wees? Watter groter voorreg kan aan ons vergun word as om in die koninklike gesin opgeneem te word? Om die seuns en dogters van God te word, moet ons ons van die wêreld afskei. Gaan onder hulle uit en sonder julle af, spreek die Here. En ek sal vir julle 'n vader wees en julle sal vir my seuns en dogters wees. Voor ons lê 'n hemel, 'n kroon van die lewe wat ons moet verower. Maar net aan die oorwinnaar word die beloning gegee. Hy wat die hemel verkry, moet met die kleed van geregtigheid bekleed wees. Elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. In die karakter van Christus was daar geen onenigheid van enige aard nie. En so moet ons ook wees. Ons lewens moet deur dieselfde beginsels beheer word as syne. Deur die volmaaktheid van die offer wat vir die skuldige mensdom gegee is, kan diegene wat in Christus glo en na hom toe kom, van ewige ondergang gered word. Niemand moet hom deur die vyand laat wysmaak dat dit 'n vernedering is vir enige mens, hoe talentvol of geleerd of geëerd hy ook al mag wees, om Christus aan te neem nie. Elke mens moet met ontzag en dankbaarheid hemelwaarts kyk en verbaas uitroep: Kyk, wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word.